Ons verskuif die focus nou na Gauteng en die ongewilde e-tolstelsel. Terwyl daar druk bespiegel word of die regering die handdoek gaan ingooi, omdat duisende motoriste steeds weier om daarvoor te betaal, is daar nou een kinkel in die kabel. Steven Tau vertel die story. Motoriste in Gauteng word nou met streng boetes gedreig so hulle aanhou om e-tolpaaie te gebruik sonder om te betaal. Volgens die nuwe R2-wetgewing kan een motorist met R250 beboet word elke keer wat hulle onder deur een van hierdie e-tolhekke ry. Ingevolge die R2-strafpuntstelsel kan motoriste wat gereeld die padreëls oortree se lisensies opgeskort word. Daar is nou bekend gemaakt dat het nie beperk is tot oortredings soos dronk bestuur of wanneer jy te vinnig ry nie, maar ook as jy nie e-tol betaal nie. Bestuurders sal vir nou nie punte teen hulle naam kry nie, maar swaar boetes opgelê word as hulle e-tol rekening uitstaande is. Die organisasie teen belastingmisbruik, beter bekend as OUTA, hoop steeds dat die minister van vervoer binnenkort sal aankondig dat e-tol iets van die verlede is. Daar is ook groot druk op die regering om dit vir eens en vir altyd te laat vaar. Rudy Heineke van OUTA sê om motoriste op die wyse te beboet sal chaos veroorsaak. Iemand wat bedags tussen Pretoria en Johannesburg bestuur, kan soveel as R2,500 se boetes op een dag by mekaar maak. Daar is ook nog groot onduidelikheid oor die stelsel. Ons wag vir nuwe regulasies wat afgekondig moet word, saam met die implementeringsdatum natuurlik vir die nuwe wetgewing. En 'n mens sal moet gaan sit en kyk, jy weet, wat behels die nuwe en wat gaan staan in die nuwe regulasies. Hoe gaan daar so nog steeds boete opgelê word as jy nie e-tol betaal nie, of gaan dit wegval? En die tyd sal leer. Wat ook belangrik is, wat mense in gedagte moet hou, is dat in hierdie week behoort ons uitsluitsel te kry oor die toekoms van die e-tolstelsel, soos wat die president vir die minister van vervoer instruksie gegee het om te doen. En ek dink dit is belangrik dat hierdie twee faktore, die e-tolstelsel sowel as die RTO-wetgewing, dat daar so uitsluitsel gekry moet word daaroor, so dat die padgebruikers in Suid-Afrika met sekerheid kan weet wat is die pad vorentoe. Heineke voorsien dat die polisieering van hierdie nuwe wetgewing groot uitdaging sal bied. Die strafpuntestelsel is natuurlik 'n nuwigheid wat inkom, maar dit gaan ook oor 'n administratiewe stelsel. Daar gaan nie meer na 'n hof toe gegaan kan word nie. Jy sal nie meer 'n betoog kan gaan doen in die hof nie. Jy gaan dit nou doen aan 'n verteenwoordiger van die RTI, wat dan daaroor gaan besluit en of hy gehoor gaan gee aan jou vertoë of nie. Dit is die een groot verandering wat plaasvind. Omdat dit 'n administratiewe stelsel is, is daar ook nie meer betekenings soos wat ons in die ou dae geken het deur 'n baljie of dies meer nie. Die betekeningsstelsel of die afleweringstelsel gaan gepaard gaan met 'n posaflewering of in persoon. Dit is waar 'n verkeersbeampte, jy weet, 'n kennisgewing direk in jou kan oorhandig, of by wyse van elektroniese betekening wat e-pos sal insluit. Volgens OUTA betaal minstens 2 miljoen padverbruikers in Gauteng nie e-tol nie. Pleger is ingeskakel, ons gaan net hierna voort.